baie interessant om te kyk na die twee werkwoorde. Hy laat my rus, laat my neerlê. Hy bring my, lei my na waters waar daar vrede is. Hy laat my rus. Nie hy bring my 'n plek van rus nie. Hy dwing my om te rus. Dis wat 'n herder doen. In die Ou Testament was dit om te sê, daar's 'n Sabbatdag. Eendag moet jy rus. Dit het nie 'n keuse nie, nou rus jy. Hoe laat die Here ons rus? Dit gebeur. Ek en jy net aanhou en aanhou en aanhou. Dit gebeur as ons 7 dae week werk. Wat gebeur as ons 12 ure op 'n dag werk? Stadium brand ons uit. Stadium pak ons op. Stadium kan ons nie meer nie. Stadium word ons geforseer om te rus. Doen ek en jy dit? Rus ons. Dwing ons onsself om te rus, want dis wat die Here wil hê. Hy laat my rus. Hy lei my, bring my by waters van vrede. Die Here bring vrede, vrede in my verhouding met Hom, vrede in myself. Hy dwing dit nie op my af nie. Hy dwing my om te rus, maar hy bring my by vrede. Vrede moet ek sien, vrede moet ek ervaar. Vrede moet ek beleef. Myself. Ek kan by waters wees en nog steeds nie vrede hê nie, want ek dink nog en hardloop nog en jaag nog. Ervaar jy vrede? Wat jaag jou? Dwing jou, wat dreig jou. Jy bereid dat die Heere jou vandag laat rus, dwing, jy bereid om vandag vrede te ervaar, raak te sien. Te midde van lawaai en gejaagdheid en spanning, waters van vrede. Heere God, dankie dat U ons lief het. Dankie dat U bekommerd is oor ons. Dankie dat U kan sien as ons moeg is. Dankie dat U ons dwing om te rus. Al hou ons partykeer nie daarvan nie. Al dink ons kan nie, ons mag nie, dit is te veel goed. Dankie dat ons met vrede kan lewe. Vrede met U. Dankie dat U in ons woon, en dat ons ook vrede met onsself kan hê. Amen.